Kom ons begin ons erediens deur saam te verklaar uit hom, en deur hom en tot hom is alle dinge. God behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Liefdes aan die vir wie God die Vader geroep het, hy liefhet en deur Jesus Christus bewaar, mag barmhartigheid, vrede en liefde in oorvloed aan julle geskenk word. Amen. Kom ons staan dan, loof ons die Here saam met Psalm 107. Ons sing saam vers 1 en dan in besonder vers 10, ook met die oog op ons prediking. Laat hul hom dank bewys vir redding wat so soet is, hom met hul offers prys, dat hy groot en goed is. Gedagte dat ons vandag nog 'n offer aan die Here bring, nie die offer van bokke en diere en beeste nie, maar die offer van ons dank en ons eer en ons gebede. Kom ons staan, dan sing ons Psalm 107 vers 1 en vers 10, en daarna bly ons staan vir die belydenis van ons geloof, uit die geloofsbelydenis van Sia. Dan kan ons gaan sit vir die lees van die wet van die Here. Ons bely in ons harte saam die woorde van die geloofsbelydenis van Sia. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge. Ons glo in een Here Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, voor al die eeue uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons, mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal, deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig. Hy het gelei en is begrawe. Op die 3de dag het hy volgens die skrifte opgestaan. Hy het na die hemel opgevaar en hy sit aan die regterhand van die Vader. En hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat die Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Ons luister saam na die wet van die Here. Ons lees vanmôre uit Eksodus hoofstuk 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny, bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, hy is onverdeelde trou aan my.
Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, en die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy, of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag niemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Ook nie 'n slaaf of slavin, bees of 'n donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Terwyl ons so bly sit, kom ons sing saam Psalm 119, vers 49 en vers 51. Vers 49, die pleitende versoek, laat die sonde oor my nie heers nie, hou my voet in u spoor. En dan vers 51, Heer, u woord, dit is gelouterd en bemind deur my u knegt, dat alhoewel hy klein verag is, nog aan u bevel bly heg. Terwyl ons so bly sit, Psalm 119 vers 49 en 51, dan bid ons saam. Kom ons bid saam. Ons troue God en ons hemelse Vader, Here, dankie dat U vir ons goed is, dat ons vanmôre kon sing oor die goedheid, oor die verlossing, en dat U 'n verbond met ons sluit, 'n ewige verbond wat nooit vergaan nie, en dat U getrou is en altyd by U beloftes hou. En dat ons almal vanmôre ontvangers van U beloftes is, en dat ons mag weet, Here, dat selfs al wyk ons af van U pad af,
Maar selfs al breek ons die wet, selfs al sondig ons keer op keer teenoor U, dat U beloftes aan ons gemaak het, dat U ons sonde sal vergewe, dat U keer na keer steeds uit sal hardloop, en U sal ontferm oor ons, dat U U seun gestuur het om ons skuld en ons smaad en ons skaamte te dra, dat hy al ons sondes wegneem. Daarom, Here, kom ons vanmôre as U volk, U kinders voor U. Kinders wat nie werd is vir die genade wat ons ontvang het nie. Kinders wat nie werd is om kinders genoem te word nie. Maar dat ons openlik en vrymoedig kan bely, ons is U kinders. U kinders ter wille van Christus. U kinders ter wille van die genade wat U aan ons gee, en dat U in ons harte deur die Gees werk. Dankie, Here. Dankie, Here, dat U in die verlore wêreld vir U 'n volk uitsoek, afsonder, roep. Dankie, Here, dat ons vanmôre as U volk mag vergader. Ja, dat ons nie net met mekaar hier saam is nie, maar dat U vanmôre hier by ons teenwoordig is. Daarom, Here, waar ons in afhanklikheid van die Gees ontmoet, ons in die teenwoordigheid onder U seën by mekaar kom vandag, bid ons en smeek ons, Here, gee ons 'n geseënde tyd. Maak ons ore oop vir U woord. Help ons om ons oë gerig te hou op U, die begin en die volëinder van ons geloof. Mag wat ons sê en wat ons doen vanmôre vir U welgevallig wees, Here, ons rots en ons verlosser. Praat met ons en help ons om te luister en toe te pas. U vanmôre ons in die woord wil leer. Dankie, Here, dat U ons verseker dat ons vir die vergifnis van ons sondes het. En selfs al ons keer op keer teen U misgaan, dat U ons steeds vergewe. Help ons om ook in ons harte verseker te wees, in ons swakheid, dat U altyd sterk bly staan. Wees vanmôre, Here, met almal wat U woord hoor. Wees ook met die wat U woord verkondig. Dat dit nie hulle woord sal wees nie, maar dat hulle sal sê, so spreek die Here, Here. Wees met U kerk hierso. Mag ons vir U 'n lig wees. Mag U lig skyn deur ons, vir almal wat nog nie van U gehoor het nie. Wees met die wat hulle harte teen U verhard het. Wees met die wat opstandig is teen U, en wat hulle self nie wil bekeer nie, werk ook in hulle harte, en werk deur ons, Here, om hulle ook tot bekering te roep. Wees met die wat verlore is, sodat ons ook aan hulle die waarheid en U genade mag verkondig. En dat soos U verbond aan Abraham gemaak het, dat deur sy nageslag daar 'n seën vir die hele wêreld sal wees, Here, dat ons daardie seën sal bring vir die verlore wêreld. Ons bid ook vir Here, vir U kerk wêreldwyd, vir die wat vervolg word, daar waar U kinders onderdruk word. Ons bid, Here, dat U ook met hulle sal wees, en hulle weer krag en volharding in die geloof sal gee. Ons bid, Here, vanmôre vir almal wat siek is en swaar kry, dat U wat die groot geneesheer is, ook by hulle sal wees, en op U tyd hulle weer gesond sal maak. Dankie, Here, dat ons ondanks al die uitdagings van die lewe, nogtans U mag dien, U mag ken en mag gaan bid. Help ons om te volhard in ons geloof. Help ons waar U elkeen van ons 'n gawe gegee het, om dit ook aan te wend. En maak ons hande bereid en gewillig om in U diens te staan. Is so met die wat oorlaai is, met die wat werk, met die wat studeer en skool toe gaan. Is ook, Here, met die wat vanmôre nie is nie. En bring hulle weer ook so saam om U te ontmoet en te aanbid, die vergadering van die heiliges. Ons bid dit alles, nie omdat ons enigiets verdien nie, maar enkel en alleen met genade in Christus Jesus ons Here se naam.
Amen. Ons lees uit die woord van die Here. Ons lees vanmôre uit Romeine hoofstuk 15. Ons lees vanaf vers 14 tot vers 33 en daarna gaan ons staan en weer saam sing uit lied 304 wat ons ook vanmôre as voorsang gesing het. Kom ons lees eers saam met Romeine hoofstuk 15 vanaf vers 14. Ek lees ons in 2020 vertaling. My broers en susters, persoonlik is ek daarvan oortuig dat julle ook self vol goedheid is en oor volledige kennis beskik in die mate dat julle mekaar ook kan reghelp. Tog het ek oor sekere sake nogal vrymoedig aan julle geskryf om julle daaraan te herinner dat ek, deur die genade wat God my gegee het, 'n bedienaar van Christus Jesus aan die heidene is. Ek bedien die evangelie van God priesterlik, sodat die heidene 'n aanneemlike offer, geheilig deur die Heilige Gees kan wees. Dit is dan waarop ek my in Christus Jesus beroem, dat ek hierdie offer aan God kan bring. Ek sal dit inderdaad nie waag om oor iets anders te praat as wat Christus deur my gedoen het om die heidene tot gehoorsaamheid te bring nie. Deur woord en daad, deur kragtige tekens en wonders, deur die krag van die Gees van God. Gevolglik het ek die verkondiging van die evangelie van Christus heeltemal voltooi, van Jerusalem af en rondom, tot sover as Illyricum. So het ek dit my ten doel gestel om die evangelie te verkondig. Nie waar Christus reeds bekend was en dis op iemand anders se fondament sou bou nie, maar soos daar geskryf staan, hulle wat nie van hom vertel is nie, sal sien, hulle wat nie van hom gehoor het nie, sal verstaan. Daarom is ek ook dikwels verhinderd om by julle uit te kom. Maar nou dat ek nie meer plek in hierdie streek het nie, en reeds vir baie jare die begeerte het om by julle uit te kom, sal ek dit doen, wanneer ek na Spanje onderweg is. Wat ek hoop om julle op my deurreis te sien, dan deur julle daarheen voortgehelp te word, as ek eers vir 'n tydjie die samesyn met julle geniet het. En nou is ek vereers op pad na Jerusalem, in diens van die heiliges. Macedonië en Agaia het dit naamlik goed gedink om 'n bydrae te maak vir die armes onder die heiliges in Jerusalem. Hulle het dit goed gevind en was dit bovendien aan die heiliges verskuldig. As die heidene in hulle geestelike seëninge gedeel het, is dit hulle tog ook aan die heiliges in Jerusalem verskuldig om hulle met materiële seëninge te bedien. As ek dit dan afgehandel het en die opbrengs veilig aan hulle besorg het, sal ek by julle langs na Spanje reis. En ek weet dat wanneer ek na julle kom, dit sal wees met die volle seën van Christus. Ek smeek julle dan dringend, broers en susters, by ons Here Jesus Christus en die liefde van die Gees, om deur julle gebede tot God saam te stry vir my, sodat ek gered sal word van die ongelowiges in Judea, en dat my diens aan Jerusalem vir die heiliges daar aanvaarbaar sal wees. So sal ek dan, as dit God se wil is, met blydskap na julle kom en by julle verfris word. Mag die God van vrede met julle almal wees. Amen. Kom ons staan dan, sing ons saam lied 304, so wat ons ook nou vir voorsang gesing het, ook as 'n gebed, ons sing vers 1 en vers 2.
Broers en susters in ons Here Jesus, Paulus se brief aan die gemeente in Rome is waarskynlik die mees bekendste van al sy briewe. Aan die een hand is dit sy langste brief wat hy ooit geskryf het, maar aan die ander hand is dit waarskynlik die mees omvattende en teologies beskrywende briewe van almal. Beskryf ons diepte van ons verlorenheid, maar ook daarna die pragtige verlossing en genade van God. Dit is juist God se genade in Christus wat sentraal staan in die boek, en is 'n brief vol troos en vol van hoop. En is slegs 'n paar redes dat Romeine ook baie mense se gunsteling Bybelboek is. Trouwens, ek wil dit waag om te sê dat as daar 'n vers is wat julle uit julle kop uit ken, dit waarskynlik uit Romeine is. En tog het ons vandag met een van die meer onbekende dele van Romeine gelees. Nadat Paulus breedvoerig oor teologie en oor al die evangeliese dinge geskryf het, skryf hy in hoofstuk 16 sy briefslot. Hy bedank al die mense wat hom gehelp het in sy bediening, almal wat hy ken in Rome, hy stuur groete aan hulle. En dan vertel hy ook van sy reisplanne vir die toekoms. En as ons nou eerlik gaan wees, is dit vir meeste van ons nie so interessant soos die vorige deel nie. Ons sorteer dit amper soos daardie bedankings na 'n film of 'n sepie. Ons kyk daarna en ons lees so 1 of 2 name. As ons nou regtig eerlik gaan wees, die vorige deel was baie meer interessant. Ons oë gly daaroor. Maar wat is nou eintlik relevant aan al hierdie bedankings en reisplanne? En tog, broers en susters, as ons hierdie deel as onbelangrik gaan afmaak, of selfs gaan oorslaan, dan gaan ons 'n groot fout maak. Terwyl Paulus klaar is met al die leerstellings en die groot argumentasies, skryf hy vir ons ten slotte oor sy bediening. En besonder sy bediening as 'n apostel aan die heidene of die nie-Joodse mense nie. Uit hierdie insig van Paulus se bediening, maar ook uit sy voorbeeld, kan ons baie leer oor ons deelname aan die gemeente en aan die koninkryk van God, waarmee ons moet besig wees in diens van die Here. Waarom kyk ons nou vanmôre na Romeine 15? Ons gaan na 3 gedagtes kyk. In die eerste plek staan ons aan stil by die wese of die aard van 'n gelowige se bediening. In hoofstuk 1 begin Paulus sy brief met 'n gebed. En sy dank die Here, want soos hy by almal gehoor het, is daar goeie geloof en goeie geloofsgetuienis by die gelowiges in Rome. En dan sê hy ook dat hy die Here smeek, dat as dit die Here se wil is, dat die pad nou uiteindelik oop sal gaan, dat hy hulle kan besoek in Rome. Want in die verlede het hy homself baie keer voorgeneem om na hulle te kom, maar hy was telkens verhinderd. En omdat hy nooit self by die gemeente was, en skryf hy nou vir hulle brief, om sy verstaan van die evangelie aan hulle mee te deel. Die gemeente in Rome was ook vir hom baie belangrik, aangesien hy homself in al die ander briewe beskryf, as 'n apostel vir die heidene. En as daar nou een plek is waar daar heidene gebly het, was dit Rome. Soveel so dat hy hom genoodsaak voel, nie net om hulle te besoek nie, maar ook in besonder om dan vir hulle 'n brief te skryf. Trouwens, Paulus sê in Galasiërs dat God hom reeds voor sy geboorte afgesonder het, en toe in tyd met sy bekering geroep het, as 'n apostel vir die heidene. Hoe beskryf hy dit in vers 15 en vers 16? Ek het vir sekere sake nogal vrymoedig aan julle geskryf, om julle daaraan te herinner, dat ek hierdie genade wat God my gegee het, 'n bedienaar van Christus Jesus aan die heidene is. Hierdie woordjie bedienaar word in die Ou Testament gebruik vir die dienswerk wat die leviete en die priesters aan die tempel gedoen het. Nou, hulle was daardie stam van God wat afgesonder is vir daai tempeldiens. Hulle moes in die tabernakel en in die tempel werk. Hulle was middelaars tussen God en die mense, deur offers, deur sang, deur gebede, deur al die werk in en rondom die tempel. Nou sê Paulus dat God hom op 'n soortgelyke manier afgesonder het vir priesterlike werk. Vers 16 sê hy, ek bedien die evangelie van God, priesterlik, sodat die heidene 'n aanneemlike offer kan wees. Maar die wese van Paulus se bediening verskil ook van die Ou Testament se offerdiens. Nou, diereoffers is nie meer nodig nie, want Christus Jesus is die groot offer wat al die sondes van die volk weggeneem het. Die tempel is nie meer relevant nie, want deur die Gees woon God nou in gelowiges en ons word die tempel van God. Paulus se dienswerk was dus om die evangelie te verkondig,
die evangelie aan die heidene uit te dra. Want in hoofstuk 1 sê hy, die evangelie is die krag van God vir redding, in die eerste plek vir die Jode gewees, maar ook nou, in sy bediening, vir die heidene. Wanneer mense dan tot geloof in Christus kom, dan maak die Gees hulle 'n offer aan God. Ons hele lewe is 'n offer aan God. Maar is ook nog verdere insig wat Paulus oor sy dienswerk gee. Die eerste waarheid het ons reeds aangeraak, naamlik die genade van God. In Romeine 3 vers 23 en 24 sê Paulus, almal het gesondig en ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En tog word hulle goedgunstig deur God se genade vrygespreek deur Christus Jesus. En is dan juist hierdie genade, sê Paulus, deur wie hy ook geroep word om 'n apostel van Christus te wees. 1 Korintiërs 15 lees ons, deur die genade van God is ek wat ek is. En sy genade, sê Paulus, was nie aan my te vergeefs nie. Trouwens, ek het harder gewerk as al die ander. Eintlik nie ek nie, maar die genade van God wat met my is. Ja, God se genade het hom verlos en hom geroep om 'n diensknegt te wees. En die tweede waarheid is net so belangrik. Paulus sê dat alles wat hy doen, die werk van God die enig is. In vers 17 sê hy, dis nie hy wat werk nie, maar trouwens is Christus wat deur hom werk. Hy is bloot die instrument van God se genade. Hy vat dit dan verder. Hy sê dis ook net moontlik deur die Gees van God, want soos in die Ou Testament, soos in die Exodus met die uittog uit Egipte, God die volk verlos het deur wonders en kragtige dade, so sê hy werk die Gees vandag nog deur die apostels om kragtige dade te werk. Met ander woorde, God bevestig dat hy steeds besig is met sy verlossingsplan. Ja, nie uit Egipte nie, maar die band van die slawerny van die sonde. En dit is slegs deur die Gees wat God dan 'n seën en 'n vrug werk op die werk van die apostels. Nou dan net vir 'n oomblik saam te vat. Paulus sê, hy waag dit om te roem. Ja, nie te roem in homself nie, maar te roem in die dienswerk wat Christus deur hom doen. Want dit is God se genade wat hom aangestel het. Dis die Gees se krag wat in hom werk om te doen wat hy moet doen. En op die einde van die dag is dit Christus se werk wat hy mee besig is. In vers 20 sê hy, daarom het hy dit sy lewensdoel, sy eer gemaak, om die evangelie van Christus te bedien, en niks anders nie. En nou moet ons vra, geliefdes, hoe is wat Paulus sê oor sy dienswerk aan die heidene, hoe is dit van toepassing op ons? God se woord maak dit baie duidelik. Alle gelowiges, almal wat glo in Christus, is ook besig met priesterlike dienswerk. Dis 'n waarheid wat ons reeds in die Ou Testament sien, die priesterskap van alle gelowiges. God sê in Exodus 19 dat hy die volk roep om priesterlike werk te doen. En beteken nie dat almal tempeldiens verrig nie, dit beteken nie dat almal op die tempelterrein moes werk soos die leviete nie. 'n Priester is 'n middelaar tussen God en die mense. En die priesters was die priesters van Israel, maar Israel was die priesters vir die hele wêreld gewees. Hulle moes God se genade, se seën uitdra na die hele wêreld. Aan Abraham het God beloof, in jou nageslag sal al die geslagte van die aarde geseën word. En so moes Israel dan bemiddelaar wees van God se seëninge aan die heidene en aan die wat hom nie geken het nie. So ook wanneer ons tot geloof gebring word, dan maak die Gees ons heilige priesters om te werk in God se koninkryk. Ons is bedienaars van God se evangelie. Calvin skryf dat die evangelie soos die slagmes van die priester is. Wanneer ons die evangelie bedien, dan bring ons 'n offer aan God. En wanneer die mense dan tot geloof kom, dan is hulle geloof ook die offer wat vir God aanneemlik is, geheilig deur die Gees. Daarmee saam is dit immers die werk van God die enig wat ons doen. Hy roep ons deur sy genade tot geloof. En deur sy genade stel hy ons ook aan as bedienaars. Die Gees werk in ons om ons bereidwillig te maak, om ons die krag te gee, om ons die woorde in die mond te lê. En op die einde van die dag is dit Christus wat deur ons werk. Is nie wonderlik om so daaraan te dink, geliefdes? Dat ons ook mag roem wanneer ons die werk van God doen, omdat dit God se werk is wat hy deur ons doen. Dat ons in Paulus se voetstappe mag volg om te sê, as daar een ding is waarin ons eer vind, en as daar een ding is waarin ons 'n lewensdoel vind, is dit om die evangelie te bedien.
mag ons ook dan deur ons werk aan God aanneemlike offers bring. Bring ons dan by ons tweede punt uit. Nadat Paulus oor sy dienswerk geskryf het, skryf hy oor sy reisplanne. En in sy reisplanne sien ons sy hart van sy bediening. Ja, dit is nie net koue, gewoonte bediening nie, daar is 'n hart, 'n dryfveer agter sy bediening. Paulus skryf oor sy toekomsplanne en hy sê vir die gemeente dat ek by julle 'n draai wil maak in Rome. Trouwens, hy moet eers Jerusalem toe gaan, want oor al sy sendingsreise het hy 'n kollekte ingesamel sodat hy vir die armes in Jerusalem kan gaan sorg. En nadat hy Jerusalem toe gegaan het, sê hy, gaan hy Rome toe gaan. En op pad Rome toe, gaan hy eintlik verder gaan na Spanje toe. Hy sê hy is nou besig met dienswerk, maar hy gaan nie daar bly nie. Hy kyk ook in die toekoms in, verdere dienswerk. Dienswerk neem sy hele lewe oor, sy reisplanne. Hy sê, alles is onderhewig aan die wil van God. Maar dit is sy hartsbegeerte. Hy sê, dit is sy verlange, sy hoop, om ook verder vir die Here diensbaar te wees. Sien julle hierdie hart agter bediening? Het gaan nie oor die nou nie, het gaan nie oor wat ons in die verlede gedoen het nie. Daar moet 'n hoop wees, 'n verlange wees, 'n hartsbegeerte wees, om in diens van die Here te staan. En hoe kan ons gemeente nie daarvan leer nie? Baie van ons lidmate wat ouer is, sê vir my, hulle het hulle lewe lank dienswerk gedoen, hulle gaan nou 'n bietjie rus. En Paulus sê, daar is nie tyd vir rus nie. Ons moet vorentoe kyk vir verdere dienswerk wat ons kan doen. En ook ons jonger mense, ons is geweldig besig met baie dinge, waarvan werk en familie waarskynlik die meeste van ons tyd vat. En Christus sê, soek allereers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en ook al die ander dinge sal saam met julle bygevoeg word. Ons as gemeente kyk van 'n jaar terug op 50 jaar se genade, maar kyk ons nie ook vorentoe vir wat se verdere dienswerk hierdie gemeente mee besig moet wees nie. 'n Plan, 'n hoop, 'n hartsverlange hê vir verdere verandering in ons gemeenskap. Mag ons daarom ook vorentoe kyk. Mag ons sê, Here, hier is ek, gebruik my waar U wil hê. En dit bring ons by ons derde punt uit. Diegene wat die boeke van Handelinge goed ken, en die einde van Handelinge ken, sal weet dat Paulus 'n reis, voordat hy Jerusalem toe gegaan het, met baie senuweeagtigheid hy dit aangepak het. Het dit op die ou einde van die dag nie goed gegaan nie, want toe hy in Jerusalem aangekom het, was dit nie lank nie, toe word hy deur die Jode in hegtenis geneem. Daarna het hulle herhaaldelik planne beraam om hom op die lewe te bring. Paulus het geweet dat hy weerstand gaan beleef. Daarom vra hy vir die gemeente in Rome in vers 30 en 31. Ek smeek julle dan dringend, broers en susters, om deur julle gebed tot God saam te stry vir my, sodat ek gered sal word van die ongelowiges in Judea en dat my diens aan Jerusalem vir die heiliges daar aanvaarbaar sal wees. Ons weet dat Satan en sy magte alles doen om die kerk en die evangelie teen te staan. Ons weet dat die wêreld vol bedreigings en gevaar is. Trouwens, as ons waarlik besig is met die dienswerk van die Here, dan sal ons vervolg word. Daarom vra Paulus, stry saam met my. Dit is geen geringe versoek dat hy vra vir gebed nie. Jakobus sê die gebed van die regverdige het 'n kragtige uitwerking. Let op dus hoe ernstig Paulus se versoek is. Hy sê, ek smeek julle dan, dringend, broers en susters, by ons Here Jesus en die liefde van sy gees, dringend, smeek ek julle, bid vir my. En vir 'n oomblik aan die volgende beeld. In die 18de eeu was daar 'n sendeling in Engeland, wat op pad was na Indië toe, op 'n sendingsreis, sy naam was William Carey. In 'n gesprek met een van sy vriende, voordat hy sou gaan, het hy vir hom gesê, broer, ek gaan in die put ingaan. Al wat ek vra is dat jy by die huis die tou sal vashou. Baie van ons het nie meer die krag of die tyd, of selfs die kapasiteit vir dienswerk nie. Maar as gelowiges het ons almal vrye toegang tot die troon van genade. As gelowiges moet ons die vrymoedigheid hê om dan te bid en die tou vas te hou vir ander by die dienswerk doen. Daarom, broers en susters, bid. Maar bid dat God jou in sy dienswerk sal gebruik. Want bid dat God ook sal werk en die ander sal help wat in sy diens staan. Bid vir predikante, vir ouderlinge, vir diakens, bid vir die sendelinge, bid vir ons gemeente. Bid ook vir die kerk wêreldwyd, die kerk wat vervolg word.
Stry saam met die gelowiges wat die werk doen. Hou vas aan die tou deur julle gebede. Ek sluit af. Ons wat vanmôre hierso saam is, moet bely, saam met Paulus, dat wat ons is slegs die genade van God. Deur sy genade het ons tot geloof gekom, deur sy genade het ons gered van 'n sinnelose bestaan, wat die ongelowiges nou nog steeds in voortgaan. Maar ons ontvang 'n doel in die lewe. Ons word kragtens God se genade geroep in diens van die koning. Mag ons daarom streef dat God se genade aan ons nie te vergeefs is nie, maar mag ons hard werk, mag ons diensbaar wees, nie net nou nie, maar ook in die toekoms. Mag God in ons werk om te wil, sowel as om te werk tot sy welbehaag. En vandag word daar in besonder vir ons gemeente 'n broeder in die ampt van ouderling bevestig. Daarom vir Shaal, maar ook vir alle gelowiges wat in diens van die Here staan. Dit is slegs genade dat ons mag bedien. En daarom moet ons ook bedien. Mag ons besef dat dit Christus is wat deur ons werk, dat dit deur die seën van God se Gees is wat ons vrug op ons arbeid ontvang. En almal van ons broers en susters, stry, hou vas aan die toue saam met die gelowiges wat dienswerk doen in julle gebede. Bid vir hulle. Amen. Ons vra dat Shaal vir ons vore kom, en luister ons saam na die formulier vir die bevestiging van ouderlinge. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, u weet hoe ons nou op verskillende male die name van Shaal afgekondig het, as wat ter approbasie voorgehou word aan die gemeente, ten einde te verneem of iemand iets het waarom hy nie in sy ampt bevestig mag word nie. Aangesien niemand enige wettige beswaar teen hom ingebring het en voorgelê het nie, sal ons hom nou in die naam van die Here in sy ampt bevestig. Vir die doel moet u broeder wat in die ampt bevestig word en ook aan al die gelowiges aanwesig eers uit die woord van God 'n kort uiteensetting hoor van die instelling en amptswerk van die ouderling. 'n Ouderling is iemand wat die diens van die regering in die gemeente van Christus beoefen. Ouderlinge of opsieners het deurgaans in die apostoliese kerk en die gemeente die gemeente met die woord regeer en versorg volgens die gawes wat die Heilige Gees gegee het. Ons glo dat Christus mense tot besondere dienste in sy kerk roep om die gelowiges vir hulle dienswerk toe te rus tot opbouing van die liggaam van Christus. Daarom rus Christus hulle ook toe met die gawes wat hulle nodig het. As ouderling, geliefde broer, word u geroep om die gemeente te regeer en te versorg. Hierdie diens word nie net aan 1 of 2 toevertrou nie, maar aan al die ouderlinge saam wat onder die leiding van en saam met die bedienaar van die woord die kerkraad vorm. Om hierdie diens behoorlik te kan oefen, is dit nodig dat die ouderlinge die woord van God deeglik ondersoek en hulle in die rykdom van die evangelie verdiep. Die opdrag as ouderling is dus die volgende. Jy moet toesien dat alles in die kerk behoorlik volgens goeie orde plaasvind. Dat die woord en die sakramente gereeld en suiwer bedien word en dat die sakramente heilig gehou word. Jy moet daarop let dat die bedienaar van die woord, die ouderlinge en die diakens getrou en deeglik hulle goddelike opdrag uitvoer. En jy moet die bedienaar van die woord met goeie raad bystaan. Jy moet sorgvuldig let op die leer en lewe van elke lidmaat en alle Christene met raad en troos ondersteun. En die lidmate wat hulle nie bekeer nie en in hulle sonde voortlewe, moet met kerklike vermaning en tug opgetree word en die wat berou het, moet weer in die gemeenskap van die kerk ontvang word. Jy moet veral oor die leer en wandel van die bedienaar van die woord toesig hou, sodat alles tot opbouing van die kerk mag strek en geen vreemde leer voorgedra word nie. Jy moet ook die afvalliges en die heidene tot bekering en geloof in Christus Jesus roep, want so vergader Christus sy kerk. Jy het gehoor wat die opdrag is, ons vra jy nou om opreg op die volgende vraag te antwoord. Is jy in die hart oortuig dat jy wettig deur die gemeente van God en daarom deur God self tot hierdie heilige diens geroep is? Glo jy dat die Heilige Skrif die woord van God is en dat dit die volmaakte leer van saligheid bevat en verwerp jy alle leringe wat daarmee in stryd is? Beloof jy om die goddelike opdrag met ywer en getrou ooreenkomstig hierdie leer uit te voer
en volgens hierdie leer te lewe. En beloof u om u aan die kerklike vermaning en tug te onderwerp as u miskien in leer of lewe afwyk. Dit is die antwoord, Job. Mag die alvermoënde God en Vader sy genade skenk om in hierdie gediens getrou en vrugbaar werksaam te wees. Wees dan 'n ouderling, ywerig in die regering van die gemeente. Wees soos 'n wagter oor die huis van God. Vermaan en vertroos elkeen na sy behoefte. Gee daarop ag dat die leer suiwer gehou word en dat die gemeente vroom lewe. Wees getrou in die diens. Wees ook 'n goeie voorganger vir die hele gemeente. So sal u vir jouself 'n eervolle plek in die gemeente verwerf. Die groot vrymoedigheid in die geloof, na die lewe in die vreugde van die Here ingaan. En u, geliefde gemeente, ontvang hierdie man as 'n dienaar van God. Stel u gewillig onder sy toesig en regering, want hy waak oor u lewe en sal eendag daarvan rekenskap moet gee. En dink aan die ouderlinge in julle gebede. Omdat ons dit nie uit onsself kan doen nie, kom ons staan en bid ons saam. Ons Vader, ons dank u dat u hierdie man geroep het en deur die Gees gelei het om sy roeping op te volg. Ons bid u, gee aan hom steeds meer die gawes wat hy nodig het om sy diens te kan verrig. Skenk aan hom wysheid, skranderheid en onderskeidingsvermoë en liefde. Verleen hom die genade om getrou in die diens te volhard, en nie deur teleurstellings, moeite, verdriet of vervolging van die wêreld te verslap nie. Seën Here die gemeente waaroor u hom gestel het. Maak elkeen gewillig om hom aan die vermaning van die ouderlinge te onderwerp, omdat ons hulle eer ter wille van hulle roeping. Laat so u heilige naam geëer word, en die ryk van die Seun kom. Verhoor ons, o Vader, deur u geliefde Seun. Amen. Terwyl oom Charlie voor staan, ons het dit nou nie op die bord nie, maar gaan ek net vra dat ons hom Psalm 134 se seënbede vers 4 toesien. Liefdes, ek gee nou geleentheid vir die opname van die kollekte. Daarna gaan ons saam sing van skrifbereiding 15:1. Sing ten slotte saam skrifbereiding 15:1. Ek lees vir ons vers 2 en 'n gedeelte van vers 4. Vers 2 die gebed, mag God nou deur sy Gees in julle werk, julle uit sy ryke heerlikheid bekragtig, sodat jy in julle woon, Christus magtig en julle in liefde vasstaan stewig sterk. Vers 4, aan hom wat kragtiger in ons kan werk as wat ons bid of dink, aan hom, die Here, bring ons in Christus ewig ere. Ons staan dan sing ons saam skrifbereiding 15:1, daarna die uitstuurseën.
Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee. Amen.